Goeiemôre. Baie welkom ook hier by ons virtuele diens. Ons vertrou dat waar jy ook al mag wees, dat jy iets positiefs en iets opbouwends hieruit sal kry. Ons Vader wat in die hemel is, die Heere seën u met die onmisbare seën, ook in hierdie virtuele diens, ook met die boodskap, dat ons kan hoor hoe dat u met ons praat en hoe dat u woorde ook so ingang in ons lewens sal vind, dat ons in hierdie wêreld, wat 'n ontaarde, 'n korrupte wêreld is, die lig van u woord sal het skyn. Ons vra dit om Christus ontwil met die vergifnis van al ons sondes. Amen. Kom ons maak die woord van die Here oop by Filippense hoofstuk 2 vers 12 tot en met vers 18. Ons tema is die gemeente van Jesus Christus, 'n getuigende gemeenskap in uitdagende tye. My geliefdes, julle was altyd gehoorsaam wanneer ek by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees nou dat ek nie daar is nie. Julle met eerbied en ons sag daarop toelê om as verloste mense te lewe, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Doen alles sonder kla of teepraat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God te midde van 'n ontaarde en 'n korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld deur die woord van die lewe uit te dra. Dan sal ek op die dag van Christus se koms die rede hê om trots te wees, omdat dit sal blyk dat ek my nie verniet ingespan en nie verniet geswoeg het nie. Julle geloof is 'n offer in diens aan God, selfs al word my bloed daarby as 'n drankoffer uitgegiet, is ek bly daaroor. Ja, ek is saam met julle almal bly. Om dieselfde rede moet julle ook bly wees, ja, saam met my bly wees. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblikie saam met my gaan dink oor die omstandighede waarin jy jouself bevind. Is jy positief of negatief daaroor? Natuurlik. Daar, as ons net bloot deur ons aardse oog na dinge kyk, dan is daar maar baie negativiteit. Dan, nou praat ek nie net eers van ekonomiese en politieke faktore soos 'n leierlose span wat leiding moet gee nie. Ekonomies wat dit lyk asof die hele ekonomie in mekaar sak nie. Maar daar is ook baie ander faktore wat maak asof ons sien asof ons in 'n ander wêreld nou lewe. Dinge het heeltemal anders omgedraai. COVID se impak is nog nie ten volle verwerk nie, nie deur die skole nie, nie deur die kerke nie, nie deur die gemeenskappe nie, nie deur gesinne nie. En daarom wil ek saam met so baie van julle wat luister ook sê dat dit lyk asof ons samelewing ook heeltemal verander het en half onder toe gly. Dinge soos korrupsie, bedrog, dwelms, drank, losbandigheid, so baie ander dinge, is aan die orde van die dag. Nou wat gemaak, dat ek en jy hierdie omstandighede moet hanteer en daarin 'n bydra kan lewer om dit positiewe te maak. Daarom wil ek graag die tema neem, die gemeente van Jesus Christus, 'n getuigende gemeenskap in uitdagende tye. Ons wil eerste plek praat oor die gemeente as God se antwoord op die wêreldse probleme. En dan wil ons tog ook kyk dat hoe hierdie gemeente begenadig is
as Godse teenwoordigheid in hierdie wereld, en hoe dat hierdie gemeente getuienis het teenoor hierdie wereld. Kom ons kyk een bykie die gemeente as Godse antwoord op een wereld vol probleme. Jy sal met my saamstem dat het nie makkelijk is om in hierdie wereld vol uitdagings alleen te staan nie. Ons het mekaar nodig om mekaar in hierdie wereld vol van versoekinge by te staan. Paulus was al vir 'n geruime tyd by die gemeente in persoon en soms deur sy medewerkers en dit het vir hulle ontsaglik moed gegee om in hierdie gebroke konteks te bly funksioneer en te lewe. En daarom gaan let 'n bietjie op die styl waarmee die apostel hierdie hele hoofstuk skryf en ek wil veral klem lê in hierdie eerste punt op die eerste deel van hoofstuk 2. Paulus praat heeltyd in die tweede persoon. Dit is asof hy heeltyd wil sê, julle, my geliefdes, en met my geliefdes, wil hy eintlik sê, julle as gelowiges, as 'n geloofsgemeenskap wat deel het in sy opofferende liefde aan die kruis. Dit gee 'n totaal nuwe dimensie aan ons en ons plek in die samelewing. Ons is duur gekoop en wat gebeur nou? God werk nou in ons binne 'n ontaarde, korrupte menslike geslag. En ek dink dit is wat baie belangrik is om te weet. As Paulus bid tot God, dan bid hy vir sy geheiligde, afgesonderde en aan God toegewyde gemeenskap van elkeen wat in hom glo. Luister wat sê hy, as hy sy eerste gebed in die begin van hoofstuk 1, hy sê, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink en ek bid altyd in my gebede vir julle almal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou, omdat ek juis hierop vertrou dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig op die dag van Christus, met ander woorde op die dag van Christus se wederkoms. Het jy al gedink, wat is die waarde om deel van 'n gemeente te wees? Gaan kyk hoe die gelowiges in Filippi as gemeente saamgewerk met die apostel om die evangelie te laat grondvat in Filippi. Gaan dink daaroor hoe die gemeente vir die apostel Paulus gedra in die tyd toe hy in huisares was. Ja, selfs vir hom van tyd tot tyd finansieel versorg. Dink daaraan hoe dat die apostel by die gemeente teenwoordig was en voorbidding vir hulle gedoen het oor alle behoeftes wat hulle gehad het, veral oor die groot aktuele saak rondom verskeurde verhoudinge as gevolg van twee vroue wat nie met mekaar oor die weg gekom het nie. Ja, wat 'n voorreg. 'N gemeente wat onderling teenwoordig kan wees, by mekaar kan wees, vir mekaar daar kan wees. En dis Godse antwoord op die uitdagings van elke tyd. Gaan dink aan die waarde daarvan dat ons mekaar juis in hierdie tyd kan bystaan en saam kan bid en aan mekaar kan luister. Dis hoe God in sy gemeente werk. Luister hoe praat hy met die gemeente, aangesien jy die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Dis 'n gemeente. En nou gaan ons kyk hoe dit die apostel die eerste 11 verse koppel aan die verse 12 tot 18 wat eintlik ons geleese gedeelte is. Die gemeente in Filippi word geroep om baie erns met hulle verhouding met God te maak in die tyd dat Paulus afwesig is.
En hy gee die prachtige voorbeeld van Christus om vir hulle te laat verstaan wat is die kostbare eenheid van gemeente wees. Opvallend, die woordjie een, eensgesind, een in liefde, een van hart, een in strewe. Wanneer word hierdie teenwoordigheid onder mekaar bevorder? Is die oomblik wanneer eersig en selfsig vervang word met nederigheid. Wanneer jy by die ander een se voete gaan sit en hom of haar hoor ag as jouself, ongeag wie hy of sy is. Dit beteken dat jy in plaas van om kompeterend te wees, dienend begin raak teenoor mekaar. Wat een wonderlijke voorreg en genade om dan dienend te kan wees teenoor mekaar. Om gemeente van Jesus Christus te wees, vra van ons om te alle tye na te volg. Daarom let op Jesus' voorbeeld, hoewel hy die eeuwige Seun van God was, het hy nie gedink, dis benede sy waardigheid om die menselijke natuur aan te neem nie. Hy was gehoorzaam aan Godse geopenbaarde wil. Ja, selfs dat hy tot die dood toe vir ons aan die kruis versoening gedoen het vir ons sondes. Sy gehoorzaamheid aan God was vir hom belangriker as sy posiesie as die Seun van God op daardie stadium. So het hy op grond van daardie offer die eer en die heerlijkheid van God ontvang, zodat hij aan die rechterhand van God zou kon sit en die hele wereld kan regeer ook zelfs oor een ontaarde en een corrupte geslag, waar tussen ek en jij moet leven elke dag en waaronder ons so baie moet lei. So gee Paulus aan ons een totaal nieuwe perspectief van gemeente wees. Eers wanneer die gemeente een hechte eenheid vorm, kan die gemeente in hierdie sonde gebroke wereld saam bou aan Godse koninkryk. Dan kan die gemeente as liggaam met haar rijke verscheidenheid een verskil in hierdie wereld maak, juist omdat haar burgerskap in die hemel is en sy vanuit die hemel geregeer word. Vandaar die erns van die gemeente van Filippi met haar minder gegoede afgetrede soldate, wat iets kan vermag wat amper menselijk onmoontlik is. Kom ons gaan kyk wat is die impak daarvan op ons as geloofsgemeenskap. Die gemeente nou een begenadigde gemeente as God sit teenwoordigheid in hierdie wereld. Ons kan so makkelijk in sak en as sit, soos, as ons, soos bijvoorbeeld Elia, wat gesê het, my Here, ek het alleen oorgebly. En daarom is het kardinaal en so belangrijk om deel te wees van Godse geloofsgemeenskap en saam in die geloof te kan stry en bou aan Godse koninkryk. Ons praat hier van een begenadigde gemeente. Hoekom? Omdat hulle nie in hulle self, maar deur die genade van God is wat hy van hulle gemaak het. En daarom word daar klem gelee op gehoorzaamheid. Gehoorzaamheid is die resultaat van wanneer een mens luister. En luister is baie meer as maar net om te hoor. Luister beteken om die woorde wat God met jou praat te internaliseer, jou eie te maak, sodat dit deel van jou leven word en jou denken en jou optredes daardoor beïnvloed word. Die gemeente was nie net gehoorzaam terwyl die apostel Paulus by hulle was. Dit is mos baie makkelijk as jou mentor by jou is om gehoorzaam te wees en te luister. Wat een voorreg was het nie vir hulle gewees en vir ons dat die apostel Paulus by hulle was. Hy wat op die pad na Damascus die Here Jesus Christus gesien het en deur hom onderrig is. Nou is dit die voorreg van die gemeente in Filippi en ook van ons om die woorde in te drink en sy teenwoordigheid in persoon werkelijk te kan beleef het. Hoe hoogs begenadig
is ons, dat ons die geloof in Jezus ontvang het, van kleins af onderrig is, dat ons een gemeente kan wees, dat ons predikant kan hee, dat ons ouderlinge kan hee, dat ons medegelowiges kan hee en diakens. Maar nou, wat gebeur als die apostel aanwezig is? Als hij in huisarrest geneem word en in persoon niet meer bij hulle teenwoordig is nie? Nou vermaan hy die gelowiges te Filippi en sekerlik vir my en jou dat hulle hul des te meer moet beijver om aan God gehoorzaam te wees, nou dat hij niet meer bij hulle teenwoordig is nie. Hoe meer intens moet hulle nie die woorde van die Here inneem en het gaan uitleef nie. Luister, hoe beskryf hy dit? Maar baie meer nou in my afwezigheid werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Die woordjie heil of verlossing hou verband daarmee dat God ons met hom versoen het en dat ons nou in een regte verhouding met hom staan. Wanneer Paulus dit sê, werk julle eie heil uit, dan bedoel hy dat hierdie nieuwe verhouding wat ons met God het, ons moet gaan uitbou. Al die middelen gebruik zodat ons geloof kan groeien en hierdie verlossing een effect op ons dagelijkse leven kan hee, en gaan kijken naar die klompie middelen wat ons het, bybelstudie, gebed, huisgodsdienst, katekisasie, erediensten, noem maar op. Hierdie verlossing moet nou een impak in ons levens gaan kry. Hulle moet nie nou alles maar net laat staan wat Paulus hulle geleer het nie. Hulle moet het verder gaan uitbou en gaan uitleef. En dit moet geskied met vrees en bewing. Ons moet besef dat ons te doen het hier met die ewige God en met die grootste onsag en eerbied vir hom hee. Dit gaan dus oor sy koninkryk wat ons ook in ons omstandighede moet uitbou. Dis nie 'n vrywillige saak nie. Godse werk kan en mag nooit leeg na hom terugkeer nie. Die impak wat ons verlossing op ons het, moet nou duidelik vertoon word in die manier waarop ons met mekaar bezig is en ook met die wereld. Die wereld moet kan sien, hierdie mense het iets wat ons nie het nie. Maar hoe gaan die Filippense en ek en jy dit reg kry? Paulus skryf, is nie ek en jy nie, maar het is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Die 53 vertaling sê, dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehaag. Ons moet dus fijn gaan luister wat sê die apostel. Dit is wat God in julle werk. Die woord verwerk kom van die woordjie wat ons aflei met die woordjie energie. God is dus ons energiebron, die bewerker van die geestelike energie wat ons nodig het om te wil en te werk na sy welbehaag. Anders as ons menselijke energiebronne wat beperk is, wat opdroog, wat veroorzaak dat ons beerdkracht moet kry, het ons hierdie krachtige bron van energie deur Godse woord en geest wat gelijkstaande is aan die kracht waarmee die Here hemel en aarde gemaakt het, waarmee hy Jezus uit die dood laat opstaan het. Daar die kracht investeer hy in ons. Hy buig ons wil om sodat ons van harte vir die Here wil dien en vir hom wil werk. As jy dus wil staande bly in die gebroken wereld, laat God deur sy woord en gees jou kragbron wees, waardeur hy in jou die nieuwe lewe kan werk. Want dit is volgens sy wil, sy raadsplan, sy geopenbaarde wil. In julle, dit is waar alles begin. Ons kan niks verrig nie, as God nie in ons binneste deur sy woord en gees, deur die wedergeboorte werk nie. Daarom noem hy ons tekna, kinders wat gebore is. Die Dordtse leerreël stel het so prachtig,
dat hy dit wat onwillig in ons was, gewillig maak. Hy buig ons wil om, zodat ons nou al hoe meer en meer begin doen wat God wil, en daardoor kom daar geweldige energie los. Ook in die situatie van die Filippense, ook in my en jou situatie. Ons werk nie as mense wat gedwing word om wette, volgens wette te leef nie. Ook is ons ook nie ondankbaar soos die Israeliete en hulle toch in die woestijn nie. Hulle het heeltyd gekla en gemurmureer en vir Moses heeltyd teëgepraat en teruggehinker na die vleispotte van die Egypte. Nou dat Paulus afwesig is, het hulle as begunstigdes geloofsenergie wat hulle in staat stel om sonder om te kla en te murmureer, hulle geloofskrag en hulle energie in hulle omstandighede, hoe gebroken ook al, te gaan uitleef. Hulle het 'n doel gehad in Filippi, en hulle doel was om as egte mense nie 'n dubbele lewe te leef nie. Het was vir hulle baie belangrik om so te leef, dat niemand 'n vinger na hulle kan wys oor enige facet van hulle lewe. Daarby was hulle soos goud, wat gesuiver is van alle onsuiverhede. Daardoor kon hulle leef, toegewyd aan God, as 'n offer wat sonder enige gebrek is. Dit laat mens dink aan die voorskrif van die Here wat geen siek of gebreklike diere as 'n offer aanvaar nie. In watter mate is ons lewe suiwer en is ons lewe teenoor die Here sonder enige gebrek? Maar hoe leef ons die genade wat ons van God ontvang het uit in negatieve omstandighede? Ja, die gemeente se getuienis juis binne hierdie negatieve omstandighede. Ons het al reeds daarover gepraat. Dink bijvoorbeeld aan Lot. Hoe het hy sy siel gekwel, gepynig, omdat hy in Sodom en Gomorra gebly het? Sy eie huis het hy geen gesag in gehad nie. Ja, sy vrou was so verknog aan Sodom en Gomorra, dat sy kort omgekyk het en uiteindelik 'n soutpilaar geword het. Dit is die konteks van jou lewe, waarbinne jy moet leef, waar daar dinge gebeur wat jou ook grief, wat lynreg ingaan teen jou beginsels. In ons teksverse sê, onthou ons lewe in 'n krom en verdraaide geslag. Wanneer Paulus die wêreld waarbinne die Filippense 'n krom en verdraaide geslag noem, 'n ontaarde, 'n korrupte geslag noem, dan praat hy ook van die lewe van vandag, waar mense los van God lewe. Hierdie gemeenskap in Filippi was mense wat heeltemal in teenstelling met die nuwe lewe van die gelowiges in die gemeente in Filippi geleef het. Die wêreld is blind vir die woord van God, soos dit blyk uit die leefwyse van die Filippense, en is duidelik dat hulle vanuit 'n ander oord geregeer word. Toch het die gelowiges 'n duidelike roeping. Die Here het hulle in hierdie wêreld geplaas en hy bewaar hulle van enige struikeling en val. Hulle kry 'n unieke taak in hierdie wêreld. Aan die een kant moet ons in hierdie wêreld teenwoordig wees, wakker teenwoordig wees. Maar dan gebruik hy nog 'n beeld. Die beeld van lig wat in die donker skyn. Gaan lees maar Matteus 5 vers 13 tot 16. Die wêreld is die ene duisternis, hulle ken die Here nie, en daarom verduister die duiwel en die sonde hulle verstand. Daarom behoort hulle aan die magte van die duisternis. Toch was dit die wil van die Here dat ons juis in hierdie donker wêreld sy lig moet laat skyn. Ons word geroep om nie die wêreld te vermy, maar dit eerder toe te wy aan God. Daarom moet ons nie in dieselfde trap van ongehoorsaamheid trap as wat die Israeliete getrap het. Hulle was ongehoorsaam, in plaas daarvan om in die woestyn 'n lig vir die nasies te wees, het hulle heeltyd gekla en teëgepraat. Is dit nie so belangrik om dit te onthou, ook waar ons nou in moeilike tye leef? As ons as gemeente behoort ons ook in hierdie omstandighede so te gedra,
dat ons een levende getuienis kan wees, wanneer ons met een corrupte, perverse omgeving en generatie omgaan. Dit moet ons niet van strijd brengen. Nie. Ons moet wees soos sterre en lichte wat die donkerte verlig. Daar waar ons beweeg, moet daar een getuienis van ons af uitgaan. Daar moet oop hande wees om die woord van die Here te gaan uitdeel. Selfs al lyk dit asof ons lewensomstandighede heeltemal suid gaan. Paulus is hierdie keer seker van die feit dat hy nie noodwendig uit die gevangenis vrygelaat sal word, dat hy selfs die hoogste prijs vir sy geloof moet betaal, maar daarvoor is nog hy, nog die Filippense mismoedig. Dis vir hulle veel eerder een vreugde om die opdracht wat die Here aan hulle opgedraad te gaan uitvoer. Paulus gebruik die prachtige beeld. Dit moet by my en jou ook bly. As ons in die wereld gaan werk, soos wat Paulus in Filippi gewerk het, dan moet hy wees soos 'n atleet, wat absoluut sy uiterste bes uithaal om die prijs te gaan betaal. Een ander beeld is die beeld van een boer wat bitter hard werk. Ja, Paulus sê, hy wil nie hê dat alles wat hy gedoen het te vergeef sal wees nie. Ek wil hê, jy moet mooi gaan doen, hoe jy binnen hierdie wereld een positieve impak kan maak. Kom ons sluit af. Hoe leef ons as uitverkore en toegeruste instrumente vir die Here hier op hierdie aarde? Wat maak ons met hierdie ontaarde wereld? Roep die Here ons nie op om ligdraers in hierdie wereld te wees nie. Amen. Here, gebruik ons om in die hele agtergrond wat ons het, in hierdie wereld as ligte, vir 'n donker wereld licht te gee. U lig. Het vra ons om Jesus ontwil. Amen.